Wat van Rut? Sy was dan 'n Moabiet. Was Rut 'n Moabiet? Net in kort, die tyd wat Rut ingeleef het, was Israel onder die wet. Die wet het mense verbied om met ander nasies te trou. Salomo het dit gedoen. Hy het groot moeilikheid gekry as gevolg van dit. Die grootste deel van sy koninkryk is van hom af weggeskeer. So Israel het geweet, jy kan nie met ander nasies trou nie. Nou kom Rut wat 'n Moabiet is in Israel aan, in die land Israel, saam met haar skoonmoeder. En sy trou met Boas. Sal dit toegelaat word? Sal die gemeenskap net sê ja, dis reg? Sal die wette toelaat, sal die priesters dit toelaat? Nee, hulle sal nie. So dit moet ons dadelik agterdogtig maak en sê maar hoe dit gebeur dat sy dit net kan doen. Dis die eerste ding. Die tweede ding is dis vir vader absolute gruwel. As sy volk met ander volke trou. En hoe sal dit wees as 'n regverdige, eerlike waarheid God wat vereis dat sy volk nie met ander nasies trou nie, dit toelaat, laat hulle dit doen. Wat 'n God is dit? Absolute dubbelstandaarde. As hy dit toegelaat het, is daar dubbelstandaarde. Nou as jy glo dubbelstandaarde by God is moontlik, dan sê dit glo. Dan kan jy sê, "Ag, ek glo dit." As jy God ken en weet wie hy is en hy het nie dubbelstandaarde nie. Hy sal dit nie toelaat nie. Hy is wat hy is. Hy sal nie Salomo se koninkryk van hom af wegvat en Rut toelaat om dit te doen nie. Hy sal nie. Wat 'n God is dit? Wat 'n respek het jy vir so 'n God? So as jy dit glo, dan glo jy 'n God wat elke dag anderster is. Maar as jy sê God kan nie verander nie en hy het Salomo nie toegelaat nie, hy sou nie Rut toegelaat het as hy 'n Moabiet was. Dit sal dit vir jou genoeg bewys wees om te glo sy was nie 'n Moabiet nie. Die derde ding is haar eie woorde het gesê vir haar skoonmoeder. Toe haar skoonmoeder teruggaan Israel toe. Toe sê sy vir haar: "Bly jy hierso, jou familie is hier." Toe sê sy: "En ja, ek gaan saam met u. Want waar u gaan, sal ek gaan." Waar gaan sy? Na die land Israel toe. En waar u vertoef, sal ek vertoef. En u God is my God en u volk is my volk. So wat het sy gesê? Ek bly in Moab. Sy was dalk gebore in Moab. Maar sy is 'n Israeliet want u volk is my volk. Sy was nog nie daar nie. Sy is nog van Moab. Maar sy sê: "Skoonmoeder, jou volk is my volk. Ek gaan saam met jou. Ek is ook 'n Israeliet." Maar die opsetlike verdraaiing deur die Satan en sy vals predikers wat hulle self voordoen as engele van die lig, gebruik so 'n vers en so 'n gedeelte van die geskiedenis om die waarheid van God te verdraai, om die karakter van God te verdraai. En dan te sê, maar uit Rut se nageslag is Yeshua gebore. En sy was nie 'n Israeliet nie, sy was van 'n ander nasie. En waar is mense se respek vir die Almagtige? Op die een plek is hy geweldig kwaad as iemand dit oortree en op die ander plek laat hy dit toe. Dis nie 'n konsekwente God nie. Maar die skepper van die heelal is absoluut konsekwent. Hy sal dit nie toegelaat het sy Moabiet was nie. Maar sy was nie. Want u volk is my volk. Is dit net teruggevang na waar haar voorouers vandaan kom.